So baie van ons dink ons kan deur ons goeie werke en ons goeie dade en ons goeie morele lewens kan ons onsself red en kan ons in 'n verhouding met God kom. Nou kom ons sê dit was waar, dan vra ek myself die vraag af, hoekom moes Jesus aarde toe gekom het? Hoekom moes hy deur die tuin van Getsemane toe gaan? Hoekom moes hy 'n kruis verduur as ek myself kan red met my goeie werke en met my goeie dade? Nee, nee, nee. Paulus help vir ons baie mooi reg en hy sê vir ons in 2 Korintiërs 5 vers 21: Christus was sonder sonde, maar God het hom in ons plek, in jou plek, in my plek as sondaar behandel, sodat ons deur ons eenheid met Christus deur God vrygespreek kan word. Hoe word ons vrygespreek? Hoe word ons vergewe? Hoe kom ons in 'n verhouding met God? Hoe kan ons kom op 'n plek wat ons vir hom kan sê Vader? Deur Jesus wat ons vryspreek, deur ons eenheid met Jesus. Wanneer ek bereid is en jy bereid is om die knie te buig en te sê Here Jesus, dankie dat U in my plek aan 'n kruis gesterf het, dat U al my sonde gedra het. Ek buig die knie, vat my lewe, neem my lewe, neem beheer. Ek wil U volg, Jesus. Dan is dit vryspraak, dan is dit 'n verhouding met jou hemelse Vader.